Morgen mannen. Ik hoop het gaan goed met jullie mannen. En ja, ik is nu op pad naar Reinhard toe mannen. Naar mijn vriend toe. Naar Reinhard toe. Ons gaan een beetje petjes toe. Ja, ik ga kijken voor een lekker kabeljauw. Maar voordat ik zo toe ga, ga ik gewoon naar de winkel toe naar mijn vriend toe. En ja, dan kijken we eens maar of ons een kabeljauw krijgen. Zoals wat jullie kan zien, ik heb al mijn stok. En al mijn nieuwe stok en karton. En mannen, kom eens kijken, die paai is lekker bezig volgen. Maar kom eens kijken mannen, dat is snel op pad. Was kerk te volgen. En ja, uitgekomen, die water. Het is op pad om laag te raken. Maar ik wil net zo voor die waterstoel wil ik al bij die water wees. En ja, dan hoop ik ons krijgen lekker kabeljauw. Dan kan ik voor jullie wijzen mannen. En zoals jullie kunnen zien, daar is een koffieshop, blauwbakkie, oma's boekwinkel. En ik stap nu voorbij jullie. En nou, kom eens kijken. Hallo! Nou, zo kijk wat kan ik vangen vandaag. Zeg mannen, hier soort zo'n kas. Een kassie. En mijn andere oomela. Ja, ze is zo op pad. Lekker te gaan visvangen. En ja. Oh. Eden was voorbij gereden. En ja. Mannen, weet je, gaan niet samen met mij wees vandaag hier. Hij is een beetje ziek. En ik was nou net bij hem geweest, maar hij is nog ziek. En morgen Reinhard. Mannen, daar is mijn vriend Reinhard weer. Ik rijd vanochtend samen met hem. En mannen, ons gaan een lekker petjes doen. Het is zo'n mooie dag vanochtend. En nou zeg. Ja, ik ben er niet voor, als we die kabeljauw gaan doen. Ja. Maar het is daar waar die 3 kabeljauwen gevangen was. Het is nogal flippend gereed though. Morgen. Morgen, wat zijn die bijna? Ah, goed jong. Wat ga je een keer rennen? Ja, we gaan een beetje doen. Kabeljauw. Ja, we gaan kijken voor kabeljauw voor hotties. Maar we gaan kijken hoe lekker kleren is. Gisteren, het is een lelijke hotties, hoe lekker is gevallen. Oeh. Grote hotties, deze is met wat is het? Grote hotties gevangen. Yes. Vraag mij man, een hottie werd gevangen. Die hottie is te pins. Het is zo'n stuk pin. Het is een massieve hottie. Yes. Nou gaan jullie ook weer kijken. We gaan ook weer aan kak maar. Ja, zeg. Oké. How brother? Good morning, how are you doing? I'm good. Good. Hi, what's up you? You say Victor. Yeah, I was. So I'm gonna take that. Oh, yesterday. Today, now. Oh, okay. Oh. How brother? How are you? I'm good. Thanks. Wat heb je vandaag? Wat heb je? Voor die vitamine C. Ah? Vitamine C. Ja, ja. Zie je, kijk eens. Dus die kun je netjes op.
Nog een nice hierdie. Ja, joh. Daar zijn mannen, hij heeft lekker choco. Hij heeft lekker mossel. Ja, gaan een pakje mossel vat mannen. En lekker choco gaan ik vat. Hij heeft mooi choco mannen. Hij heeft redelijk mooi choco. En ja, zoals jullie kan zien, hij heeft mooi choco hier zo. En ja, dit is redelijk nice choco hier wat hij heeft. Jullie kan zien. En ja, dat is mooi choco wat hij hier zo heeft. Choka. Ja. Also mannen, als jullie goed zoekt, hij heeft lekker choco. Als jullie willen. En ja. Also mannen, ik heb die. Hier zoals mijn mossel. Mijn koera. En dan heb ik hier zoals lekker chocolates. Yeah. Must good. Good to go, Corey? Ja, Alles is maar you must know me if you want to go. Of course, I will, yeah. But I'm going later. Oh, you have a nice chocolate, see. Yeah, we have some nice fresh chocolates. Have you get it this week? Yeah, we did receive this week. It's gonna wait for you now. And that's why I WhatsApp you. And then I asked you, I want to go, and I know you asked Yeah, me. going a And little bit later to Harmona, so yeah, I wanted to go, but yeah, I know you said Yeah. to me. 208 rand. Okay. So discount on there. So you are fishing along today? Yeah, I want to go alone. Vita is sick. Vita is Vita is not sick? lekker. Yeah. What happened to him? He's hoes and I think he has verkouden or something. Want his nose is not good Oh, and okay. his skill and I don't want to go. Then I am sick and then Yeah, I'm then it's not gonna be a going problem and again, stuff. Yeah. But anyway, good luck, brother. Okay. And you'll I'm catch some gonna good know fish you today, yeah. if I catch something. All right. Thank Okay. you. Enjoy. Cheers. Okay. Thank you. Say bye bye. Bye bye. Als een man het lekker room is. Lennart, die room is hier. Kom nou. Wil je erbij zijn? Wat ze altijd doen. Ja. Ai man, er is zoveel gekoop het nou. Ja, zie. Dank je. Wat ze altijd in ogen krijgen. Mossel en choco. Ga maar kyk wat byt. Zama lekker as die bier so loop oor my lippe, o jette. Zama lekker as die beat so draai om my heupe, o jenne. Maak my wakker met 'n firecracker. Ek's die real deal, slaap ek met 'n goue wekker. Al die mense weet nou ek's die real mad hatter. Eet 'n platter, it doesn't matter. Word wakker op my mat, soos Aladdin. Het alweer so geparty dat die biere kerm. Babbelas klop, soos die genie in die lamp. Check, al het ek 3 wense, soek ek net 'n Zama lekker. Zama lekker as die bier so loop oor my lippe, o jette. Zama lekker as die beat so draai om my heupe, o jenne. Black Label is die towersappie. Skrik my knie lam, het die altyd goeie lakkie. Rol die dice, very nice, maar ek rol 'n bakkie. Ek drink 'n Zama, jy drink 'n sterry stampie. Kama vir my paas, ek is brana. Bring en braai, druk 'n try, Zama waka. Doen die hakka so Shakira trek uit jou plakkies. Dankie tannie, dankie. Zama lekker soos 'n weet in my trekker. Zama lekker. Wat sê? Het jy hom in of nie? Ja, hij lijkt eruit toch. Hoi manne, welkom by CBR. My naam is Corrie. Die wat nie weet nie, die wat weet, welkom by CBR. Ja, dit is 'n nuwe lekker dag, 'n Sondag. Ek was vir die kerk manne. En manne, ek wil vir Reinhard baie dankie sê wat hy my gebring het. En ja manne, wat ek vandag doen manne,
ek het vandag 'n lekker chokke by jou baie gekoop. Soos wat julle kan sien, lekker wit vleis chokke. En manne, al wat jy nodig het, jy het 'n hamer, soos wat julle kan sien. Jy het 'n mes, soos wat jy kan sien. Nou manne, en dan het ek 'n Dringelins vloukie, soos wat jy kan sien, en Dringelins hoek, die nuwe hoek. En manne, en Dringelins se lyn, Dringelins se sowels, soos jy kan sien. Ja manne, dit is regtig 'n voorreg om by see te wees. Dit is so 'n mooi dag. En manne, ja, dit is so 'n lekker dag. En ja, ons geniet die dag. En manne, ja, voor ons die dag geniet. Ja, ek het nou eerste gooi gemaak. Ek gaan nou gou vir julle wys hoe doen die mense asie. En ja, nou al wat jy doen is, jy het nou 'n lekker aas, chokke. En manne, kom ons wys vir julle hoe doen die mense. Al wat jy doen manne, jy vat jou chokke. En ja, jy sny net 'n klein skyfie, dat jy lekker kan dangle, soos wat julle kan sien. En manne, ja, en dan het jy 'n lekker vleisie, manne. En ja, sien julle, soos daai vir die voelertjies. En jy sny so 2 van hulle, soos wat jy moet om dun sny. En ja manne, dit is regtig nice. En ja manne, omdat ek het doen is nog kabeljou tyd. Ja, ek wil nog kabeljou vang. Hang af hoe die water manne. En hoe is julle aas. Goed, aas is baie belangrik. En ja, ek het 'n lekker vleis. Nou al wat jy nou doen, jy klaar die poele. En jy die vleis het jy, al wat jy doen is, jy kap die vleis lekker pap. En ja, dan moet jy maar net, dan moet jy gooi. En dan moet ons maar hoop, daar is 'n lekker vis wat byt. En ja, jy kap hom aan al twee kante. En dan die ding is wat jy doen is, jy het garing. Garing is baie belangrik ook. En manne, wat jy doen is, jy die poelers, soos wat ek sê, lekker poelers. Ja, om die aas vast te maak. En manne, voor ek het doen, ek gaan net gou hierdie eers gaan sit. Dit is die vleis. Al wat jy doen is, jy sit hom daarop. En dan draai jy hom lekker vast. Manne, jy draai hom om je vlout. Lekker vleis, so flavor. En dan wat jy doen is, dan moet jy maar net die garing soek. Jy draai hom lekker vast, soos dit. So manne, lekker aas
jy het enige manier hoe om jy die chokka te doen. Ja manne, en wat, soos ek sê, wat tevore is dit. Ja, dit is regtig nice. En manne, vat hom. Dit is nou die koelers wat ek nou doen. En ja, dit is regtig nice om die koelers te doen. Is om die koelers vast te maak. Zeg. Soos wat ek sê, Pieter is nou nie, manne, ek mis hom nou vanoggend, maar hy is 'n bietjie siekerig vanoggend. Ja, maar manne, hy sou eendag daar weer terug wees. En ja, sê manne, kan manne, wat lekker vleis en tee. Ja, en dit is regtig nice om die kaviaus te kry. En ja, en ek wil net vir jou baie dankie sê vir die lekker chokka. En ja manne, baie dankie jou baie vir die chokka. Ek het by hom gekoop, en lekker pas chokka manne. Ek het Ringeland se nuwe stok, soos wat julle kan sien. Ja, haar is die nuwe stok. En ek het die 6.5 katrol, manne. En ja, en ek het Ringeland se bruid. En manne, wat 'n voorreg is dit. Om die bruid te hê. Maar manne, kom ons vis. Kyk of ons lekker kaviaar kan kry.
terug om te hike. En ja, maar dat gaat nog wel nice weer zo in. Ek is klaar ging hoor. Ja, verkeerd met hike. Klein moeten. Maar ja, maar ouwens, dankie vir jou dingelyn. En vir almal vir jou baie. Vir almal. Ja, ek klaar ging hoor. Maar ouwens, kom eens kyk maar. Wat jy doen is as jy hike. So jy doen so. Jy is by die pad en jy hike. Ja manne, soos wat julle kan sien, ek is terug by die huis. Ek het 'n rigs gevang. Ek het hier betaal vir chokka. Ek het in die son lekker gebrand, in die wind. Probeer vir julle 'n lekkere video maak om vir julle wys vir kabeljou. Maar ek het my bes gedoen. Die wind het gewaai in bietjies, maar ouens teruggekom, niks gevang nie. Maar gebrand, die betaal vir chokka. En manne, ek heb vir julle 'n vraag. Wie van julle het al gaan visvang en soos in niks gekry nie? En die ding is, dit gebeur met ons almal. Kom terug, ons het niks, ons staan in die son, in die wind, vang vis, maar kry niks. Maar ouens, dit gebeur met ons almal.
Maar daar gaan ons volgende keer en ons gaan probeer weer en ons kry ons vis. Het gebeur met elke visserman, maar ouens, maar dit is altyd lekker by die see, langs die water en as jy vriende kry wat, praat jy lekker en ja, maar ouens, ons sien julle weer, stywe lyne, sterkte vir die week en ons sien julle weer. Cheers manne. Maar ouens, moet nie vergeet nie, som like en subscribe en geniet julle week en ons sien julle volgende keer. Stywe lyne manne.